Die naam Albert Trotsky is vir menige orrelist synoniem met die Suider-Afrikaanse Kerk en Concert Orreliste Vereniging. As visionaire stichter van die vereniging 40 jaar gelede, is ons vir hom ewig dank verskuldig. Professor Trotsky het vriendelijk ingestem om vir ons een insetsel te lever vir vanjaarse feestgeleentheid. After this, we will be able to listen to a short interview with Professor Trotsky, conducted by Professor Theo van Wyk. Geagte sak of lede, op verzoek van die bestuur wil ik net graag nog een kort boodskapje met vir julle gee en vir julle alles van die beste toewens. Het is vir my baie lekker om op Sakhof se 40-jarige feest met my collega orreliste en kerkmuziekvriende te deel. Dit wat ons die afgelopen 40 jaar saam ervaar het. Ons het baie kursusse gehou, baie jaar vergaderings gehou, en deur die jare het die mens baie probleme opgelos. Ek dink die hele situasie vir Sakhoflede het deur die jare baie verbeter. Ek onthou, in die beginjare se kursusse was daar baie klagtes altyd gewees. Ons het twispunte gehad wat ons moes oplos, byvoorbeeld die gebruik van die troumars in die kerk was een baie belangrike saak. Die gebruik van die Halleluja's in die kerk was ook 'n omstrede saak. Daar was ook 'n tamelike dispuut oor die gebruik van pyporrels teenoor elektroniese orrels. En altyd was daar ook klagtes van orreliste oor hulle kerkrade en hulle dominees wat nie vir hulle genoeg ondersteun nie. En ons het al daai probleme, ek sal nie sê alles opgelos nie, maar ons het dit gehanteer en ek dink die omstandighede van orreliste het baie verbeter. Ook die salarisskale wat ons ingestel het en die dienskontrak wat orreliste daarom 'n bietjie 'n vaste basis gegee het waarop hulle kon speel. Ons het natuurlik begin met die 1978 bundel, want Sakhof is in 80 gestig, toe het ons dit met fanfare aangekondig. Ons sing nou uit die nuwe bundel en dit is nou die ou psalme gesangboek wat toe nuut was en wat natuurlik in 2001 deur die liedboek van die kerke vervul is. I think the role of an organist, a church organist, is a very noble and very satisfying one. This profession enables you to play the organ in church and lead and support the congregation in their singing and worship to God. It is also a very responsible task, which you should not take lightly. There has to be thorough preparation for every service, and you should avoid any sloppy and untidy playing in church. That's no excuse for untidy playing. To say, oh, well, it's just in a service, that must be also of the highest standard. Society is there to guide and help you in this and also to widen your knowledge through its publications.
Om een kerkoralist te wees ten slotte is baie belangrijk. Je moet nooit die belangrijkheid daarvan onderskat nie. Handhaaf altijd een goede standaard van je muziekkeuze en je uitvoering daarvan. Dit betekent dat je moet baie oefen en degelijk voorberei. En niet net in die kerk gaan sitten en hoop dat je die rechte note sal druk nie. Wees ook kreatief met afwisselende harmonisaties en inleidings, zodat het interessant is voor die gemeente. Ik zeg altijd, je moet eindelijk je gemeente soms verras met interessante harmonieën en inleidings. Wat ook baie interessant is en kleur gee aan die muziekaspect van die eredienst, is die gebruik van andere instrumenten. En ik praat hier van akoestische instrumenten. In hierdie gemeente van Somerstrand, waar ik die voorreg het om die orrelist te wees, gebruik ons baie sondae fluiten, klarinetten, trompetten, zelfs saxofone, om samen die orrel te spelen. En ik maak verwerkings daarvan. En ook klavier. Ons is baie bevoorreg om in die gemeente te hê Dr. Erika Botma voor die klavier, wat een gemeentelid is en wat samen met mij dikwijls ook speel. En zij helpt mij ook als assistent orrelist als ik niet hier is nie. Ons wil nou graag vir julle net een demonstratie gee van hoe een mens die orrel en klavier samen kan gebruiken. We would like to demonstrate to you how to use, for example, the piano and the organ in a duet. I've written this arrangement on Now Thank We All Our God. Kom dank nou allemaal God. En toe het Dr. Botma gesê, sy wil dit nog een beetje uitbrei en sy wil een klavierpartij daarbij sit. So ek gaan nou hoor die orrelverwerking en daarbij die klavierpartij van lied 188, Kom dank nou allemaal God. En daarmee groet ek u en wens u een wonderlijke jaarvergadering toe en die rest van die jaar.
Professor Albert Trotsky staan wijd bekend als die zogenaamde vader van Sakoff. Dit is direct als gevolg van zijn visie, initiatief, drijfkracht, opoffering en enthousiasme dat ons Sakoff als vereniging nog steeds na 40 jaar actief en bedrijvig zien, wat nog constant een beduidende impact heeft op die Zuid-Afrikaanse en internationale kerk- en orgelmuziekwereld. Prof, baie welkom. Baie dankie dat u voor ons een tydjie afgestaan het. Dit is vir Sakoff as organisatie en natuurlijk vir my persoonlik een eer en een plezier om bykie met u te kan gesels oor een vereniging wat na 40 jaar nog altyd na in die hart lê. Prof, my eerste vraag is basis gaan oor die eerste vergadering in Pretoria. Ek dink redelijk min van ons huidige Sakofflede was by die stichtingsvergadering op 10 Mei 1980. Vertel ons asseblief een bykie meer van daardie spesifieke dag en van die eerste bestuur van Sakoff ook. Professor van Wyk, baie dankie vir die vraag, baie dankie vir die geleentheid om met die Sakofflede vanoggend te gesels. U vra na die stichtingsvergadering. Ja, daar was bitter min van die huidige lede, denk ek, was daar. Maar daar is daarom een paar van ons wat oorleef het en wat nou die 40ste verjaarsdag van Sakoff kan vier. Die Sakoff het op die 10de Mei 1980 het ons omgestig in die NG Kerk Arcadia aan Pretoria, dis reg oor die Unie geboue. En daar was die oggend 200 mense uit alle dele van die land, ook uit Namibië aanwesig. Ons het 'n feestelike oggend gehad. We founded the society on the 10th of May 1980 in Pretoria with 200 people. And the various organists appeared that day, played, accompanied the singing. Oraliste wat opgestreed was byvoorbeeld Leonor Kloppers van Bloemfontein, Henk Temming, en Eddie Davy en ekself. My kamerkoor het gesing. En ons het heerlik samesang gehad. Die voorsitter was professor Attie Barnard, wat ook later die liedboekvoorsitter was. Ons het ook groete gekry van Dr. Willie Serfontein, wat daar was, van Stellenbosch. En al drie die Afrikaanse kerke was verteenwoordig. All three Afrikaans churches were represented that day. The society initially was aimed at the Afrikaans churches, but nowadays, of course, it is much wider. It is now international, with many English-speaking members, and I'm glad for that, because it just broadens one's scope of church music. Ons het reeds in 1976, 4 jaar voor die tyd het ons begin, om toestemming te kry. Al drie die synodes van die kerk, van die Afrikaanse kerke het die in beginsel goedgekeur en dat Sakoff gestig word en dit het dan nou ook gebeur. Die oggend het die hoofspreker was professor Gawie Silje van Stellenbosch. Hy was daardie tyd in Bloemfontein woonagtig. Hy het die hoofreferaat gelewer. Ons het die nuwe grondwet goedgekeur en ons het die eerste bestuur verkies. We selected the first committee, with me as chairman, Mrs. Barbara Lou from Bloemfontein as the vice chairman, Professor Gerrit Olivier from Pretoria as a secretary, and Dominee Lawrence Strydom as our treasurer. We had a wonderful morning of music and festivities, and then the representatives gathered 6 weeks later. Die streekverteenwoordigers het toe 6 weke later vergader uit 14 streke. En van daar af het Sakoff net eenvoudig gegroei en net uitgebrei tot die lewenskragtige vereniging wat het nou is. Baie dankie prof. U was voorsitter van Sakoff en redakteur van ons geakkrediteerde vaktydskrif vir die musiekleier, as ook van die nuusbriewe vir meer as 20 jaar.
Vertel ons bietjie, hoe het u Sakhof sien ontwikkel oor die jare tot die dinamiese vereniging wat het vandag is? Die Kerkoraliste Vereniging het geweldig groei oor die jare in sy aktiwiteite. Ons het baie dinge aangepak. Eerstens, ons ledetal by die stichting was 550 en dit deur die jare stabiel geblei. Die ledetal is op die oomblik so 600. Daar het nou baie Engelssprekendes bygekom. Many English-speaking members joined the society, which we are happy for that. And our activities can be grouped in at least 10 different categories. The main purpose of Sakhof was to disperse information and to give in training to organists to improve their playing in the service. For that, we have meetings every year in the different areas of the country. I'll speak about that just later. First of all, our magazine, which is in Afrikaans vir die musiekleier, in English to the director of music. I was such editor for the first 20 years of this magazine and also the newsletter. We have since published, I think, about 80 newsletters. Daar het reeds omtrent 80 nuusbriewe verskyn. Die eerste ou nuusbriefie het so gelyk. Dit was 'n baie dun en 'n beskeie nuusbriefie. Nou se dae lyk die nuusbrief so, 'n pragtige gedrukte kleur publikasie met kleurfoto's binne-in ook. So dit het 'n geweldige vooruitgang gewees. Die musiekleier, die eerste ene, het so gelyk met sy pink buiteblad. En u sien die naam vir die musiekleier. Dit is aan ons gegee deur meneer Pieter van der Westhuizen van Stellenbosch. Hy het gesê hy dink dit is 'n mooi naam vir so 'n tydskrif. En vir die afgelope 40 jaar het die naam gebly. To the director of music, it is translated into English. This is the first very modest magazine. Then it developed through the years, but we kept the name. And then nowadays, it looks like this, very beautiful, colorful, on glossy paper. And it is dispersed internationally, overseas, in all the overseas music libraries you can find this magazine nowadays, and we're very proud of that. Ons het oor die jare bijna 400 streekkursusse gehou. In elkeen van die 14 kursstreke het ons elke jaar 'n kursus gehou, en hierdie kursusse het natuurlik gesorg vir baie pret en grappies, en ook lekker samesyn. Ons het baie inligting onder die oraliste versprei. Ek onthou die twee geleenthede wat ons, kom nou sommer by my op, in 1996, net toe die Nasionale Party het ons nou ontbind in 1996, toe ons reg staan vir die foto, toe sê iemand, wie het nou gedink dat Sakhof die Nasionale Party sal oorleef? En dit was natuurlijk 'n groot grap gewees. En 'n ander geleentheid hier in Port Elizabeth, het ons 'n kursus gehad in 1991. Nou, u sal onthou, ons het in 1961 'n republiek geword. Dis 30 jaar nadat ons 'n republiek geword het, het die tannie opgestaan en gesê, professor Trotsky, hierdie orrel is die mooiste orrel in die Unie. En allemaal het natuurlijk uitgebars van die lach, voel toch. Sulke grappies het ons gehad. Nog 'n aktiwiteit is erelede. Ons het intussen 24 erelede aangestel. 15 leef nog, 9 is reeds oorlede. 'N belangrike aktiwiteit van Sakhof is die uitgee van bladmusiek vir oraliste. Hierdie blou boekie is die eerste boekie wat ons uitgegee het met inleidings en alternatiewe harmonisasies vir die oraliste om te speel. En in 2001, met die verskyning van die liedboek van die kerk, het hierdie boek verskyn, my liedboek Verwerkings,
wat groot aftrek gekry het onder oraliste. En intussen het daar baie bundels verskyn. Dr. Gerrit Jordaan en George gee baie prachtige bundels uit met eredienstmuziek. Another project that we launched through the years is to, the first project was the making of a long playing record. This was our first long playing record with improvisations by the organist Rudolf Temming from Cape Town. And then since then we've given out many recordings like this cassette, Sing Met Vreugde, and also various CDs. Ons het ook deur die jare 'n dienskontrak vir oraliste opgestel, wat nou nog gebruik word in baie gemeentes. Ons het salarisskale opgestel en professor Olivier het 'n projek geloods, 'n lang diensttermyn toekennings, waar elke oralis wat 20 of 30 jaar lank oralis was, 'n sertifikaat gekry het uit erkenning. Dan, we also got accreditation for the magazine to the director of music, which means that the authors are now compensated for any accredited articles in the magazine. En dan baie belangrik, die studiebeurse wat Sakhof uitgee. In 2010 het ons 'n groot geluk getref. 'N anonieme skenker het 'n hele klomp geld geskenk aan Sakhof in 'n trust en daaruit word daar elke jaar nou beurse toegeken. Ook van jaar sal daar weer 'n hele klomp jong oraliste wees wat voordeel trek uit hierdie beurse. So in totaal dink ek 'n mens kan sê dit was 'n groot sukses die hele vereniging tot dusver en ek is bly vir die jonger mense wat nou oorneem en die vereniging verder voer. Baie dankie prof. Dit was 'n absolute plesier om tyd met u te kon spandeer. Dankie vir u deelname en insigte tydens hierdie gesprek. Ons waardeer dit opreg. Ons hoop dat u altyd trots op Sakhof se aktiwiteite en belange sal wees en dat die oorspronklike visie wat u vir die vereniging gehad het, net nog meer effektief en impakvol sal wees nou en in die toekoms. Baie dankie en totsiens.